Wat sê? Môre. Hier is ons weer. Odd job. Saterdag, klaar fiets gery. Is nog steeds lekker koel vanmôre, so ons gaan lekker werk vandag. Ja. Bietjie nog skoner maak hier. Hierdie gaan my nuwe chipper wat daar is, die hoopie wat ons getoets het. Die chipper gaan vandag werk. En dan ja, 'n ander paar odd jobs rondom die huis. Kraanseële vervang en my garage moet reggepak word. Miskien gaan ons 'n timelapse doen, ek sal sien daar. Maar ja, vir nou drink ons maar eers 'n koppie tee en pomp water oor, want ons eerste tank is leeg. So ons moet net oorpomp dat as die reën kom, dat al die tanks eweveel water in het. Hulle voorspel dan so 'n bietjie reën vir die week wat kom. Ja, kyk my liquid bome. Een van die dae gaan ons liquid eet. Yes, ons het hierdie goed gesteel op pad huis toe, soos in die middag gestap het, was daar 'n tannie wat so 'n boom gehad het. Ons het hom rottingkaal gesteel. Nou gaan ons jam maak. So ja, ons chat nou weer. Wat sê? So ons kom daar, stadig maar seker, maar ja, lessies geleer vandag gou-gou met die ding. Ek het die dop is af. Want jy like nie hierdie dun stukkies hout gaan sit in die lem vas. En voor jy die masjien afsit, moet jy seker maak dat hy onderleeg is, want hy steek vas as jy hom weer die volgende keer wil start. So gou 'n paar lessies geleer vandag. Dis hoekom hierdie ding 'n toolbox het, maar 'n boutjies uitdraai met 'n gewone spanner is nie vir my nie, so ek het my 13 socket gaan haal, net om die lewe so 'n bietjie makliker te maak. OK, nou my handlanger darm nou uitgekom. O, kyk my hoopie. Ek weet nie wat ek gewys het nie. Handlanger het gekom, help gou. Ons is 'n bestelling vir gemmer. So gou 'n paar stukkies gemmer uitgrou. En dan opvat huis toe en skoon maak. Kyk hoe lyk my komposhoop. Hy moet nog activator kry. Maar ja, dinge gaan is aan die gebeur hier. Op Yellow Crane. Hier wil ek nou kom ground cover plant. Hopelik gaan ek gou-gou daar ook uitkom by vanmiddag. Laat ek gou grondbedekking, want hierdie kaal sand gaan nou nie mooi werk hier deur die winter nie. So ek het so 'n mengsel van ground cover, oats en red clover, white clover gekry om hier te kom indruk, en dan wil ek 'n paar ertjies tussen hierdie bome kom plant, net om te kyk of ons die stikstof kan regkry, bietjie boost gee. Hopelik gaan dit werk sonder die rhizome. Anders moet ek net 'n paar kry by Living Seeds, om my rhizome te boost. Ja, so hier is die shed. Gaan nou op soontoe. Dan ja, hier het ons die gemmer uitgehaal. Nou eendag 'n paar. Ons gaan nou uithaal. Is nogal 'n mission. Ja, hy sit af. Daar is hy, hier is 'n oogemertjie. Die res sal ons nou daar uitkap. Maar ja, dis 'n oogemertjie vars uit die grond uit. Ai. So, ek het 'n kameraman gehad, en die kameraman wil nou vir julle ook 'n bietjie iets vertel en gaan wys, terwyl ek gou hier gaan uit skoonmaak, net die blare afkap. So, ek gaan julle die piesangbome wys. Daar is die piesangboom. Hier groei 'n nuwe een. Is nog besig om te groei. Hier kom hulle uit, groot blare. Lyk amper soos 'n sterlitschia se groot blare wat die groot is. En dan gaan ons piesangs oes. So dan oes ons piesangs hier terug in. Deur hier kom die piesangs uit. Jy kan sien hier kom hulle uit. Dan is daar die piesangs wat nog gaan groei. Dan as jy hulle gekry het, dan wrap ons hulle. Maar maak jams, alles is dit. So hier is die blare, daar is die piesangs, jy kan sien, vreet hom. En hier onder toe is die well. Hier deur die bosse. Daar kan jy sien, daar is die well. Dan af daar, daar's langs aan. Daar's 'n boom, bloekomboom. Ja, dan moet ons net 'n bietjie hierdie gras optel. En daai hout is langs aan. Moet ons net 'n bietjie hierdie bossies uittrek en hierdie sakke, soos jy sien, daar sakke wat geskeur is, iets wat hom vreet. Kyk daai massive spinnekop, daar is hy, amper soos die hop hop spinnekop song. En daar gaan die ander man jou. Daar is hy. Ek weet nie wat, oh, ek weet nie wat. O, jy gaan kan sien hier. Dis 'n groot rooi spinnekop. Lyk my. Ja, so ek het hier 'n bietjie van 'n probleem. Die ding se naam hom is 'n Madeira vine. Groot rubbish daai ding om hom uitgeroei te kry. En hier's baie van hulle. Hier oral tussenin. So ja, ek weet nie, ons gaan 'n plan moet maak om dit uit te roei. Dit klink ongelukkig of die enigste probleem is om dit uit te roei is maar Roundup spuit. Ek is nie 'n groot hier is 'n seringboom. Moet sommer nou uitgaan. Ek haat die goed. Ja, ek is nie 'n groot fan van spuit nie. Maar weet al die ouens met wie ek praat, klink my maar nie ons het 'n opsie anders as om te spuit nie. Hier is gelukkig nie te veel ander onkruid nie. Hier en daar 'n lantana. Maar alles, kan ons onder beheer hou. Die ding is swaar. Maar nou gaan ons dit nursery toe vat. Vat dit nursery toe. Hier is my hond, Lucky. Cute. Ruik aan die bome. Hier is ons nursery. Al die piesbome. Vat hom in. Hier in. Die geelhoute. Hier is ook, daar is. Hier is olyfbome wat ons probeer red het vir die ou huis, Evos. Avos. En ons probeer hulle red, maar hierdie een lyk vir my hy doodgaan. Dan gaan ons aan met die guavas. En bome, hierdie bome, al die bome. Ja, sê, klaar vir die dag. Nou is daai hoopietjie weg. Nou die fyn goedjies wat ons net hier die chipper, kan ja, hy klom is te veel sand, dan is daai lemme nou stomp. Nou so is die hoopie wat nou ook aan komposhoop toe gaan. Ja, netjies. Baie beter as 'n gebrandery en 'n gevrot. Daar is my vorige. Ja. O, een ding. So seker nie die regte ding om te doen nie. Ek het die cover af, want die ding, as hy vassteek, is dit 'n mission om elke keer op en af, op en af. So hardloop hom maar sonder tot ek nou mooi die besigheid uitgefigure het. Maar ja, hy loop mooi. Hy loop so jet. So die nursery het bietjie water gekry. Hallo Pede. Jy sê jy kan nie fashionable wees as jy op die plaas werk nie. Paar gumboots en 'n rok, papi. Hè? Moet dan mooi lyk ook altyd. Ja. Wat sê? So sluit nou maar die naweek af. Ou braaitjie, bietjie modderbok, stukkie wors en 'n mielietjie. Gaan nou nou die steike opsit. Nou maar ja. Laat dit juig. Sonnetjie is amper onder. Mooi week vir julle almal.